Goeiedag, ek is Andries Grelling van Scharfontein Boerdery. Ek is deel van Scharfontein Boerdery wat uit myself en my broer Niels bestaan. Ek is verantwoordelik vir die veevertakking wat uit Dohne Merino skape en Bovelder beeste bestaan. En my broer kyk na die saaiery wat hoofsaaklik uit mielies en sojaboeie bestaan. Ons stoet is in 1946 gestig en maak dit een van die oudste stoeterye in Suid-Afrika. My pa het hard groot geword en het hard gewerk om die Dohne Merino te help vestig in Suid-Afrika. Scharfontein Dohnies is wyd aangepas oor die hele Suid-Afrika en ons het al embrio's na Australië en die Falklandeilande uitgevoer. Ons probeer vandag 'n Dohne Merino teel wat gehard en goed aangepas is. Ons skape lewe merino wol met 'n gemiddelde mikron van 19. Ons streef na bo-gemiddelde vrugbaarheid en lammers wat goed groei in ons voerkraal. Ons probeer 'n gesonde balans handhaaf tussen grootte van die dier, die hoeveelheid wol wat sy dra en haar vrugbaarheid. Die huidige groep bestaan uit 230 AA en A ramme wat reeds goedgekeur is. Ons kan dus nog lekker streng selekteer om die beste 80 tot 100 ramme op die veiling aan te bied in Julie maand. Ons gradeer elke jaar ons beste 5% jong oetjies op na die stoet en glo dit hou ons genepool oop. Ons is 'n geslote kudde en het nog nooit ooie ingekoop nie. Ons maak ook baie gebruik van Omdaan Kronee en Pieternel om ons stoet en kommersiële kudde te klas. Ons hartlike dank aan elkeen wat ons tot nou toe ondersteun het. Ons bly passievol en toegewyd tot skaapteeling. Ons nooi julle uit na ons produksieveiling die 19de Julie waar ons 100 ramme gaan aanbied, dragtige ooie en oop tweetad oetjies. Ons herinner julle ook in ons Bovelder veiling saam met Cronje en Neil die 26ste Julie. Ons sien uit na die veiling en kom geniet die dag saam met ons.